Ek kyk op na die berge. Waarvandaan sal my hulp kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie. Hy wil jou beskerm, slaap nooit. Waarlik, die beskermer van Israel sluimer en slaap nie. Die Here beskerm jou. Die Here bewaar jou van alle gevare. Bedag sal die son jou nie steek nie, en s'nags sal die maan jou nie kwaad aandoen nie. Die Here sal jou beskerm teen alle gevare. Jou lewe sal hy beskerm. Die Here sal jou beskerm waar jy ook mag gaan, nou en vir altyd. Broer en suster, genade en vrede vir jou. Dit kom van God ons Vader, wat jy baie, baie lief het, en Jesus Christus, onze Here. As jy dalk in jou Bybel wil blaai, Martiens gaan hoofsaaklik uit die tweede gedeelte van Efesiërs, die Pinkster doen, en ek gaan dit doen uit Efesiërs 2. So kom ons blaai na Efesiërs 2 toe. En ons gaan letterlik dan ook die hele gedeelte doen. Maar ek lees Efesiërs 2 vers 10. Nee, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy in goeie dade, waarvoor hy ons bestem het. God het ons gemaak wat ons nou is. Die woordjie gemaak in Grieks is poema. Poema beteken gedig. In Efesiërs 2 vers 1 tot 10 kry ons die verhaal van twee gedigte. Die eerste gedig is 'n totale mislukking. Dit vertel die verhaal van dood. Dit vertel die verhaal van sonde. Dit vertel die verhaal van mislukkings. Die eerste gedig vertel die verhaal van die dood. Die dood van onskuld. Daar was 'n tyd in jou lewe gewees, toe jy voluit geleef het, maar iets in jou het gesterf. Onskuld. Dit vertel nie net die dood van onskuld nie. Dit vertel ook die dood van ideale. Almal van ons het drome en ideale. Onthou jy nog toe jy op laerskool was, hoërskool, toe die mense vir jou gevra het, wat gaan jy eendag word in die lewe? Jy het soveel ideale gehad, soveel drome, soveel mikpunte. Die eerste gedig vertel die verhaal van die dood. Nie net die dood van onskuld nie, maar die dood van ideale. Daar was 'n dag in jou lewe gewees wat alles gesterf het. Daar was 'n dag in jou lewe wat jy opgestaan het en maar net deur die dag gegaan het. Geen drome, geen ideale, geen doelwitte, geen mikpunte. Die eerste gedig vertel ook die verhaal van die dood van die siel. Daar was 'n tyd in jou lewe gewees as ek in jou oë gekyk het, wat daar lewe was. Jou velkleur was gesond. Jy het gelewe. Maar iets in jou dood gegaan. Iets in jou het gesterf. Jou siel het gesterf. Daar was nie meer energie nie. Nie meer enthousiasme nie. Nie meer dryfvere nie. Vir jou het alles gesterf. Die eerste gedig vertel ook die verhaal van 'n rigtinglose lewe. Die woordjie sonde in hierdie konteks beteken om jou doelwit te mis. Elkeen van ons het 'n spesifieke skepingsdoel. Daar's 'n rede hoekom God jou geskep het. Daar's 'n rede hoekom ons op hierdie planeet aarde geplaas is. Elkeen van ons is gebore met 'n skepingsdoel. Maar ook dit het gesterf. Daarom vertel die eerste gedig die verhaal van 'n rigtinglose, doellose lewe op pad na nêrens. Maar erger nog, dit vertel die verhaal van negatiewe energie, die verhaal van demone en bose geeste. Dit vertel hoe dat in hierdie gedig hoe dat demone en bose geeste beheer neem van mense se lewens en mense se lewens totaal uitrafel. En die ergste van alles, die eerste gedig vertel die verhaal waar hierdie gedig homself oorgee aan drange en drifte. Nie meer drome, nie meer ideale, maar hy leef volgens die oomblik, die drange en die drifte van die oomblik. Die eerste gedig vertel die verhaal van 'n mislukking. Dit vertel die verhaal van 'n gedig wat op pad na nêrens is. As ek op hierdie moment opgehou het,
het ons hierdie gedig gevat, ons het hom opgeskeer, en ons het hom vergeet van hom, en ons het nooit weer oor die gedig gepraat het nie. Maar vers 4 begin met die woordjie, maar God. Daar was 'n dag gewees wat God na hierdie stukkie papier gekyk het, toe hy hierdie gedig begin lees het, en besef het dat hierdie gedig uiteindelik 'n totale mislukking is. Hierdie gedig is eintlik maar 'n stukkie gemors. Maar God het na hierdie stukkie papier gekyk, en ons lees in Efesiërs 2 vers 4, God is ryk in barmhartigheid, en het ons innig lief. Baie min mense was lief gewees vir hierdie eerste gedig. Baie min mense sou hulle self geïdentifiseer het met die verhaal van hierdie eerste gedig. Maar God, wat ryk is in barmhartigheid, het hierdie stukkie papier met die lewe daarop innig lief. En daarom gaan tel hom op uit die ashoop uit. Daar waar ander mense hom weggegooi het, maak hy hierdie stukkie gedig oop en kyk hy na die storie wat hierin geskryf is. En hy besef ons gaan weer moet begin van vooraf. Maar die eerste wat hy moet doen met hierdie stukkie papier is die woorde. Hierdie blaadjie moet skoon gemaak word. Hierdie verhaal kan nie hier bly nie. En daarom vloei die bloed van Jesus Christus oor hierdie gedig, oor hierdie verhaal, oor sy storie. En hy was hom letter vir letter, was hy hom skoon. Elke stukkie wat hierop geskrywe staan, word volledig uitgewis. Hy word nie net uitgewis nie. Hy het 'n storie vertel wat God kwaad gemaak het. Hy het 'n storie vertel wat ander kwaad gemaak het. Hy het 'n storie vertel wat net op die punt was om veroordeel te word. En dan kom God sê, ek vergewe jou, jou eerste verhaal. Ek vergewe jou, jou eerste storie. Ek vergewe jou, jou nuttelose lewe, jou rigtinglose lewe, jou doellose lewe. Ek spreek jou vry van jou drang en jou drifte. Ek bevry jou van die demoniese magte wat jou lewe op 'n stadium beheer het. Ek maak jou skoon. Jy gedig was dood. Dan lees ons in vers 5 dat ons saam met Christus uit die dood uit opgewek is. Wat doen God met hierdie gedig? Hy blaas nuwe lewe in hierdie gedig. Hy gee vir hom 'n nuwe droom, nuwe ideale, nuwe doelwitte. Hy plaas 'n nuwe droom in hierdie gedig. Hy gee vir hom nuwe lewe, nuwe hoop. Skielik begin die verhaal van hierdie gedig anders te lyk. Nie meer nutteloos nie, nie meer dood nie, nie meer rigtingloos nie. Maar dis asof hierdie nuwe gedig sense en purpose begin kry. Hy is ten minste op pad ergens heen. God kom en in hierdie dooie gedig blaas hy nuwe lewe. In vers 6 lees ons iets fantasties, dat hy saam met Christus uit die dood uit opgewek het en laat sit dit aan die regterhand van God die Vader, ver bo alle magte, kragte, heerskappye, bose geeste en demone. In hierdie gedig kom daar 'n nuwe verhaal, 'n verhaal van autoriteit, 'n verhaal van oorwinning, 'n verhaal wat beheer oor homself geneem het, wat nie meer leef deur drang en drifte nie, wat nie meer deur demone en bose geeste beheer word nie, wat nie meer op die instink van die oomblik leef nie, maar wat skielik beheer van homself geneem het. Leef in oorwinning. Leef in oorwinning oor sy gedagtes, oor sy instinkte, sy drange, sy drifte, demoniese magte. Skielik kom hier 'n nuwe dinamika in hierdie gedig, 'n verhaal van oorwinning, 'n verhaal wat leef, 'n verhaal van entoesiasme, 'n verhaal met 'n glimlag, 'n verhaal met 'n totale ander storielyn. In vers 9 staan daar geskrywe, ons moet nie op onsself trots wees nie. Hoekom kom die woordjie trots nou skielik na vore? Niemand was trots op die eerste gedig. Almal sou begin het om hierdie eerste gedig te lees, sou hulle oë laat val het en gesê het, ek wil nie verder lees nie. Hierdie eerste gedig bring die dood, spreek die dood. En die tweede gedig waarvan God die auteur is, die Heilige Gees die pen, jou lewe die papier, het 'n nuwe gedig geword. 'n Gedig, dit sê ek nou in aanhalingstekens, waarop jy trots kan wees, waarop die mense rondom jou trots is, waarop God trots is. Maar dan kom daar 'n woordjie in,
Nie uit jouself, maar uit genade. God is besig om 'n nuwe gedig te skryf. Hy is besig om 'n nuwe verhaal te skryf. Hy is besig om 'n storie te skryf van dinamika, van lewe, van entoesiasme, van purpose, 'n nuwe rigting. Op daardie verhaal kan jy trots wees. Maar dis uit genade. Daarom lees ons ook, julle is inderdaad uit genade gered deur die geloof. Dit is 'n gawe van God. Vertel die verhaal van die tweede gedig. En daarom lees ons ook in vers 10, God het ons gemaak wat ons nou is. Wanneer mense hierdie gedig lees, hierdie verhaal, is daar twee storielyne wat skielik een word. Die storielyn van God en jou storielyn. En soos wat hierdie storielyn in een vloei, vertel dit een groot verhaal van God se genade, maar dit vertel ook die verhaal van God wat jou gemaak het, wat jy nou is. Klompie jare gelede het hulle 'n viool opgeveil. En terwyl hulle so die viool in die lug hou, die afslaer, het hy begin by $100. Niemand wou hierdie ou viool veil nie, niemand wou hom koop nie. En so kom hy mettertyd af na $80, $40, $20. En niemand wou hierdie viool koop nie. Niemand wou bot op hierdie viool sit nie. Uiteindelik is die afslaer by $10 en nog steeds het geen hand opgegaan nie. Skielik steek sy ouma sy hand op en hy vra, mag ek asseblief vir 'n oomblik op die viool speel? En so het die ouma na vore gekom en het hierdie ou vioolkus het hy oopgemaak en het 'n ou stuk in die viool het hy daar gaan uithaal. En so het hy sy lappie gevat en het hy begin om hierdie viool skoon te vee. Hy begin om die snare in te stem. En vir 5 minute het hy die mees fantastiese musiek op hierdie stuk in die viool gespeel. 'n paar minute later was die gehoor in stilte. Sit hy hierdie viool terug en hy gee hom terug in die afslaer. En die afslaer hou hom so in die lug. Hy sê $10, die hande het opgegaan. Uiteindelik word hierdie viool teen die hoogste bod verkoop. Nadat die verrigtinge verby was, kom een van die mense by die afslaer aangehardloop en sê, wat het nou hier gebeur? Niemand wou die viool gehad het nie. En skielik word die viool teen die hoogste bod verkoop. En die afslaer kyk so na die jong man en hy sê, die geheim lê in die aanraking van die meester. Eers toe die meester sy hand op hierdie viool gesit het, het die volle waarde van die viool na vore gekom. Die oomblik toe die meester hierdie gedig oorgeneem het, hy die pen gevat het en hierdie bladsy skoon gemaak het, is 'n nuwe meesterstuk gebore. In die jaar 2020 vertel jou gedig 'n verhaal van oorwinning, van dinamika, van lig, van hoop. Kom ons bid vir 'n oomblik saam. Vader, baie dankie dat U in 2020 'n nuwe meesterstuk skryf, 'n nuwe gedig. Baie dankie dat dit 'n gedig is van lewe, van energie, van hoop, van drome, van doelwitte, van ideale. Baie dankie dat dit 'n gedig is van 'n nuwe oorwinning, met nuwe energie en met nuwe dryfvere. Baie dankie dat U besig is om 'n nuwe meesterstuk te skryf, waar U verhaal en die verhaal van die gedig in een vloei en een groot storie word. Die storie van die meester, maar ook die storie van die brief. Aan U kom toe al die eer en al die lof en al die aanbidding. Amen.